Goeiemôre en baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir u woord waarin ons vandag kan deel. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 1 vers 11. Ek sê dit, my broers, omdat van Chloe se mense my vertel het dat daar onenigheid onder julle is. Die verdeeldheid in Korinte is onder Paulus se hande gebring deur Chloe se mense. Hoe hulle dit gedoen het, is nie vir ons opgeteken nie. Ons kan wel sien dat Paulus se verdeeldheid eien ten opsigte van persone en teologiese aangeleenthede. Wanneer ons eie naam in 'n geskil gebruik word, waar mense kant kies, is die gevaar altyd daar dat ons bevooroordeeld na 'n saak kan kyk. Tog sien ons duidelik in Paulus se optrede die werking van die Heilige Gees. Hy kon duidelik onderskei dat geen menslike aangeleenthede voorkeur moet geniet nie, maar wel die krag van die kruis van Christus wat in gedrang kom. Dit is so dat 'n mens dikwels voel om 'n saak eerder te los. Maar wanneer daardie saak daarop uitloop dat die kruis van Christus sy krag verloor, dan moet dit met God gegeewe wysheid hanteer word. Mag die Here aan elkeen wysheid gee om te kan onderskei waar die kruis van Christus in 'n geloofsgemeenskap in gedrang kom, en mag ons toegerus wees om dit met God gegeewe wysheid te hanteer. Here, skenk asseblief aan ons die wysheid om sensitief te wees vir aangeleenthede wat die krag van die kruis in gedrang bring. Amen.